Ons gesels vandag met Janko en Janko is bekend as Bos of Arendse. Lekker. Nou ons gesels met Janko oor sy splinternuwe enkelsnit Jou Lewe. En sy musiek is 'n mengsel van pop, rock en 'n diep emosie. So welkom in die ateljee vanoggend, Janko. So, goeiedag Karen en groot hallo aan al die luisteraars. Dis 'n reuse voorreg om met julle te kan gesels. Nee, dis lekker. Nou, sê bietjie vir my Janko, die klank wat jy maak is uniek. Dis modern, maar is ook daar's 'n geweldige diepte daaraan. Hoe sou jy jou musiek beskryf? Ek sal sê ek hou van dieper lirieke en eerliker lirieke en ek hou van lirieke wat 'n storie vertel. So ja, ek voel as ek iets in iemand se lewe kan verander deur my lirieke, dan ja, dis hoekom ek hou meer van eerlike en diep lirieke. Ja, en mense kan dit duidelik hoor ook in jou musiek, want dis vir my asof daar invloede is en dis nogal interessant. So bietjie van 'n Elvis Blue, maar ook iets van 'n Billie Eilish. So gesels bietjie met my daaroor. Ja, albei daai kunstenaars het 'n groot invloed op my eie styl gehad. Okay. Oor die eerste geïnspireer deur eerlike stories. Ja. Ja, en ek sal in die toekoms baie graag wil saamwerk met kunstenaars wat nie bang is om homself voluit deur hul musiek uit te druk nie. Ja, dit is baie goed, maar in hierdie bedryf is dit nie altyd maklik nie. Wat het die vermaaklikheidsbedryf tot dusver vir jou geleer, Janko? Dit het my geleer om ja, ek moet altyd nederig bly en ja, jy moet jouself nie verander nie. Ek dink mense hulle wil sien wie jy as mens is. Hulle wil nie hulle ek dink nie hulle hou van iemand wat voorgee iets wat hulle nie is nie. Dis waar. En dit vat somtyds baie moed. Maar buiten jou musiek en jou liefde vir die gitaar en klavier, is daar nog verhoogpassie, is dit nie waar nie? Ja, ek dink in 2018 het ek in Sandro Plessis Theater toe het ek in Robin Hood ja, produksie gespeel. So ja, ek dink ek sal nogals daarvan hou om in die toekoms dalk in 'n film te speel of op 'n verhoogproduksie of so iets. Ek dink nogals dit sal nogals nice wees ook. Ja, dis 'n ander tipe uitdaging, stem jy? Ja. Ja. Maar nou ja, die jaar is nog wil ek amper sê nog jonk. Wat is jou planne vir die res van 2026, Janko? Ek sal sê om soveel moontlik musiek uit te bring of ons gaan dalk nog 'n enkelsnit in 2026 uitbring. Goed. Maar ja, ek sal wil optredes doen, soveel optredes moontlik en ja, mense kan my ook gaan bespreek. Op my Facebook page is daar ja, al die inligting is daar so by wie hulle kan my bespreek by Artist Village. Ja, die mail is daar in die nommer. Goed. En dan Janko, ek wil gou by jou ook hoor, hierdie musiek wat ons nou vandag vrystel, hierdie nuwe lied van jou, Jou Lewe. Vertel bietjie vir my, wat het jou inspireer om hom te skryf? Waar kom die storie vandaan? Ja, sommer net die journey van die hele maak van die lied. Ja, so ek en Julen, ja, van Julen Records, ons het die liedjie saam geskryf. So ek het hom bietjie vertel van hoe ek oor die lewe dink en ja, hoe ek ook voel as mens en toe het ek en hy 'n ja, afspraak gehad en toe skryf ons die liedjie saam. Goed. Ja, en ek is dankbaar hoe hy het my eintlik baie goed opgesom en ja, so die lirieke is baie eerlik. Dis hoe ek dit wou hê ook. Ja. Dit is Ja, nou, so, en dit ja, dit simboliseer selfontdekking en vryheid en dat dit oukei is om anders te wees. Jy hoef nie soos ander mense te wees nie. Jy kan jouself wees en 'n verskil in die wêreld gemaak vir wie jy is. Dis absoluut die waarheid. En ek dink dit is in daai plek wat wanneer 'n mens dit besef wat dit vat, 'n mens moet braaf wees, want 'n mens is geskape en soos jy sê, mens is geskape uniek en dit is wat dit so mooi maak as elkeen sy uniekheid bring, dan maak dit 'n mooi prentjie in die wêreld. So, well done daar, man. Ja, want mense is partykeer, mense is bang om alleen te wees en dan ek weet nie, 'n ding wat ek ook raak sien, party mense is bang om alleen te wees en dan wil hulle soos ander mense wees, maar hulle hoef nie Nee. ja, bang om alleen te wees nie. Hulle kan hulle lig gaan uitstraal met Net hulle so. unieke self. Net so. Man, nou ja, Janko, ek het nou lekker met jou gesels. Ek is opgewonde oor jou toekoms en die musiek wat jy maak. Ek bid sommer dat dit vir jou van krag tot krag sal gaan. En ek gaan nou hierdie lied van jou, Jou Lewe, speel hier op ons radio en ons kyk uit vir jou volgende enkelsnit. Ek sê baie dankie vir julle. Dis 'n groot plesier. Mooi dag verder. Ek sê dankie julle ook. Totsiens. Sê bye.